Een van die mooiste momente by elke troue is wanneer die bruid vir die eerste keer instap. As gaste hou ons dop, wat gaan haar eerste reaksie wees en ook wat die bruidegom se eerste reaksie gaan wees. Ons kyk na die bruid, dan die bruidegom en weer terug na die bruid. Dit lyk amper asof ons sit by 'n tenniswedstryd. Dis in hierdie oomblikke dat 'n bruidegom baie keer emosioneel raak. Dis 'n groot moment. En die bruid stap haar bruidegom tegemoet, sy's gefokus. Dit sal belaglik wees indien die deure oopgaan, die bruid instap en dit lyk asof sy nie eintlik daar wil wees nie. Sy's ongeïnteresseerd, selfs besig op haar selfoon. En tog gebeur dit baie keer in ons verhouding met God. God, wat die bruidegom is, ons as kerk sy bruid. En soms is ons 'n bruid wat ongeïnteresseerd lyk. En selfs ons rug draai op ons bruidegom en lyk asof ons nie regtig daar wil wees nie. Regter die Bybel word hierdie beeld van 'n huwelik gebruik as daar gepraat word oor ons verhouding met God, van Genesis tot Openbaring. Genesis, die eerste boek in die Bybel, begin met 'n huwelik. God bring die vrou na die man, na Adam. Adam se eerste reaksie, hy breek los in 'n lied. Hy roep uit in Hebreëus letterlik, uiteindelik, at last, en hy sing hierdie loflied. Ou Testament en in profete sien ons hierdie beeld, God is die bruidegom en ons is sy bruid. In die middel van die Bybel, hierdie liefdesboek, die boek Hooglied. In die Nuwe Testament kom Jesus en sy eerste wonderwerk word verrig by 'n troue. Jesus verwys ook na homself as die bruidegom en ons sy bruid. En dan sluit die Bybel af in Openbaring 19 met 'n huweliksfees. Jy en ek is bruid van Christus. Ongeag jou verhoudingsstatus, as kind van God is jy heel eerstens bruid van Christus. Wat sal dit beteken indien hierdie waarheid, dat jy bruid van Christus is, oorspoel in jou huwelik en ook as jy vandag enkellopend is, in jou enkellopendheid? As hierdie waarheid oorspoel in jou enkellopendheid, beteken dit dat jy en ek ons waarde en ons identiteit vind, nie in jou verhoudingsstatus nie, maar in Christus. Wat beteken vir jou wat getroud is, indien hierdie waarheid oorspoel en jou huwelik vorm? Ek wil 3 dinge noem. Heel eerstens, dat jou huwelik is 'n voorskou van die groot bruilof wat eendag voorlê, waarvan Openbaring 19 praat. Mag jou huwelik 'n prentjie vir almal rondom jou en ook vir jou en jou huweliksmaat wees van die koninkryk van God. Die tweede waarheid, dat my huweliksmaat is my eerste naaste. Nie my enigste naaste nie, maar my eerste naaste. Met ander woorde, dis belangrik hoe ons mekaar liefhet, hoe ons mekaar dien, hoe ons mekaar vergewe, hoe ons die verskille tussen mekaar uitwerk. Sy of hy is jou eerste naaste. En dan die derde waarheid, dat ek intentioneel sal belê in my huwelik. Wat beteken dit? Daar's 'n paar dinge wat ons vandag vir mekaar kan sê, maar ek wil een voorstel vir jou maak. Wat ervan as jy getroud is, dat jy ten minste 2 ure elke week op sy sit, om alleen met jou vrou of met jou man te spandeer. Dalk wil julle gaan op 'n date night, dalk kan julle tyd maak vir 'n ontbyt saam, of 'n koffie ergens ontmoet, of gaan stap in die veld, of 'n piknik hou. Maar dat ek intentioneel sal belê in my huwelik. Mag lente deurbreek in elke verhouding van ons lewens, veral ons huweliksverhoudings. En mag hierdie waarheid, dat jy bruid van Christus is, oorspoel en jou, as jy enkel is, jou enkellopendheid vorm, en as jy getroud is, mag dit jou en my huwelik vorm. Die Here seën jou.